Dag, zeeburen. Trek op die sokkies. Trek aan jou vellies. Dis vakantie en dis veilingstyd. Ons nooi jou uit na 'n veiling wat jy nie wil mis nie. 30 bulle en 100 van die beste vroulike diere wag net vir jou. Elke dier is getoets en gesond bevind. Bruselose en TB is nie welkom hier nie. Ons veearts het die dragtigheid en vrugbaarheid bevestig. Maak seker, jy is reg vir die aksie. Hierdie veiling gaan gons van die opwinding. Woensdag 26 Junie 2024 om 11:00. Moet dit nie misloopie. Pos op ons maras vir die extra choppie.